Het 'n stywe ketting om die nek gehad en hy was styf aan 'n muur vasgemaak. En hierdie ou donkie kon nêrens heen gaan nie en hy wou ergens heen gaan nie. Eendag kom die man daarso van die huis en hy sê: "Luister die donkie, as jy ooit stout gaan wees, gaan ek vir jou vir Boer Piet gee." Nou Boer Piet. Hy sê nou Boer Piet is 'n verskriklike man. Niemand wil aan Boer Piet behoort nie. Boer Piet sal sommer vir donkie seermaak. Nou eendag word donkie moeg daarso om die hele tyd te sit met die stywe ketting om sy nek en hy draai so terug na die ketting so teen die muur en dog maar wag, hy kan nie loskom. En hy gee so staan so op die een poot en hy kop die ketting mors af. En daar is hy los en hy spring en hy spring en hy spring en hy begin rond te hardloop en ewe skielik hier van die kant af duik die man hom plat. En die man gryp 'n donkie om die nek en sê: "Donkie, ek gaan nou vir Boer Piet bel." En die donkie word sommer bang en sê: "Nee, moenie." Die donkie gaan en die man gaan so en hy vat die telefoon en hy sê: "Boer Piet, kom help 'n donkie, hy is stout." En hy sit die telefoon neer en donkie sit aan die hoek. En hy sê sy ding. Nou kom Boer Piet aan. Groot man met net so lang baard. Donkie! En maat, sy gryp my arm ou donkie, soos hy daar sit in die hoekie en ding, sy gryp hom en gooi hom in die agterkant van die bakkie en hy maak die bak toe en hy klim terug in die bakkie. En hy ry na sy plaas toe, daar ver weg van enigiemand wat vir arme ou donkie kan help. En hy stop daar so en hy gaan vat vir donkie na sy hy klim eers uit en hy so, "Ah!" En hy vat vir donkie daarso na sy stal toe en hy gaan sit vir donkie net so 'n groot, lang en swaar toolbox. Weet julle wat 'n toolbox? Ja. Dis so 'n stalding wat swaar is, né? En hy gaan sit so 'n groot toolbox op arme ou donkie se rug. Want donkie se een is verstel. En hy vat 2 straps. Hoeveel straps? 2. 2 straps. En hy maak dit styf die toolbox om donkie se rug vas. En donkie kan skaars hierdie toolbox so oplig. Hy is swaar, man. En hy vat so vir donkie en al om die plaas, waar daar draadstukke is, dan sê hy vir donkie: "Stop!" Maak hy die toolbox ook op donkie se rug en begin hy te werk. Gooi sommer die tool terug en maak hom toe en sê: Nou aan die kant van donkie het hy 'n haalgeweer gehad. Weet julle wat 'n haalgeweer? Dis daai groot geweer, 'n shotgun. Weet julle wat 'n shotgun? Jo papas, ek weet self nie wat 'n shotgun is, maar in geval. En hy vat vir donkie en hy vat hom en hy vat hom en op 'n kol stap hulle verby 'n bos. En hulle hoor iets, 'n klankie daar in die bos. En nou Boer Piet staan so en hy kyk vir donkie. En donkie kyk vir Boer Piet. En hy kyk so in die bos in. En Boer Piet haal 'n ou groot shotgun van donkie se sy af en hy begin in die bos in te stap. En toe lui sy foon. En hy sit sy foon op donkie se rug weer neer. En hy vat die shotgun en hy laai. En ewe skielik, in die bos, hy kom net so 'n groot slang en hy byt vir Boer Piet in die gesig. En Boer Piet is mors dood. En hy lê, okay, mag ek sê dood. Hy is oorlede en hy lê daar op die vloer, Boer Piet. En nou donkie kyk so en hy sien daar self die slang weg. En donkie bewe so en hy: Maar Boer Piet is weg. En donkie kyk so en hy wonder by homself, wie gaan hom kan help? Wie gaan hierdie ou swaar las van sy rug af kan haal? En hy kyk so rond in die bos en daar's niemand, niemand kon saam met Boer Piet bly nie. En hy kyk so en hy sien daar by die huis en hy gaan klop daar in die huis. Maar niemand is daar nie. En nou Donkie kyk so in die veld en hy sê, miskien kan hy bietjie in die veld instap. En miskien sal daar iemand hom help in die veld. En hy begin so te stap, maar hierdie ou toolbox is swaar. En hy stap. En hy stap. En daar in die gras op 'n kos sien hy 'n maat. Hy sien vir ou skilpad. En ou skilpad is daar besig om gras te reg. Skilpad! Skilpad! Ja, Donkie. Skilpad, kan jy my help nie, man? Ek het 'n swaar las, die toolbox op my rug. Kan jy my asseblief help afkry? Weet jy wat sê skilpad vir Donkie? Donkie! Sien jy hierdie dop op my rug? Jy weet 'n skilpad het 'n dop, né? Ja. Sê, Donkie, hoe kan ek jou help met jou las? As ek my eie las dra. En Donkie kyk so en hy wonder, ja, en jou skilpad gaan hom nie kan help nie. Hy dra dan sy eie dop. En Donkie begin maar aan te stap en aan te stap. En hy raak moeg. En die sweet tap by aan met Donkie se gesig af en hy raak moeg en hy raak moeg. En op 'n kos stop hy so en hy kyk op en hy sien 'n maat daar hoog tussen die blare. Hy sien vir ou kameelperd. En ou kameelperd is daar besig om blare te kou. Kan julle Engels praat? Nee. Ja. Want hierdie kameelperd kan nie Engels praat. En Donkie staan daar, kameelperd, kan jy my help? Kameelperd! Donkey, I don't understand a word you're saying. Met ander woorde, hy verstaan nie wat Donkie vir hom sê. Kameelperd! I have a big loads on me back. Can you please get it off? You verstand? En dan kom jou vrou hoog tussen blaas sê, Donkey, I'm too high up here between the leaves. I can't help you down there. Donkie loop op sy sê, ja, en jou kameelperd daar te hoog tussen die blare. Hy kan nie my onder help nie en hy begin maar verder te stap. En hy stap. En hy sê, maar hy raak moeg, liewe maatjies. Ou Donkie raak moeg en hy stap. En die sweet tap daar met Donkie se gesig. En daar in die verte sien hy 'n maat met groot hande en skerp voortande. Weet julle wat sy naam? Leeu! Leeu? Leeu! Hy kyk so en hy sien vir leeu daar in die verte en hy begin so nader te kruip. En hy kruip so hier teen die hoë gras, sien jy net die toolbox so uitsteek. En hy kruip en hy kruip totdat hy so 10 meter weg was van leeu en hy sien leeu se maagie is mooi rond geëet. Leeu gaan nie nou wil eet, hy is lekker mooi rond, net soos ek. En nou Donkie kyk, hy sê, Leeu! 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 Ja, Donkie! Leeu, ek het 'n groot toolbox op my rug. Asseblief help my. En nou Leeu, hy sê vir Donkie, groot naald. Die nee, groot wat aan het Jy moet maak dat jy wegkom. En nou Donkie spring op en hy hardloop en hy hardloop, maar hy kon nie ver kom nie. En hy val daar op sy knieë val hy en hy gaan lê so. En hy is poot uit. Maar hy het nog al 4 pote en hy is moeg. En die sweet op by sy gesig af. En daar in die verte sien hy 'n man verbystap. En hy dog, hier is sy laaste kans. Hy het niks weer krag oor nie, maar dis dalk sy laaste kans dat iemand hom kan help. En met die bietjie krag wat hy oor het, roep hy uit en hy sê, Hieuw! En hy val plat neer. Jo. Maar sy oogies is uit, ook nie dood nie. Hy skree vir so op, hierso kom die man. Gelukkig vir hom het die man sy roepstem gehoor. En die man kom daar aan en hy kniel so langs Donkie en hy sê, Donkie, wil jy hê dat ek jou moet help? Weet jy wat sê Donkie? Sê ja, ek wil. En die man staan op en hy ruk net so 'n lang mes uit. En hy Donkie dink is nou verby. Hy gaan hom doodmaak, maar die man vat die eerste strap. Hoeveel straps is daar? 2 straps. En hy vat daai eerste strap en hy sny hom af en jou groot toolbox kyk so. En hy vat die tweede strap en hy sny hom af. En daai ou groot toolbox rol so van 'n donkie se rug af. En daai man gaan kniel so langs donkie. En hy saggies vryf hy so deur donkie se hare. En hy sê vir hom: "Donkie, nou is jy myne." Nou liewe maatjies, ons gaan deur lewe met 'n groot las op ons rug. Weet julle wat is daai las se naam? Sonde. Die dingetjies wat ons verkeerd doen. Teen mamma en pappa of teen die juffrouens. Dinge wat ons verkeerd doen, miskien het ons al gesteel of iets en ons loop met hierdie las op ons rug. En soos 'n donkie miskien kom ons by skilpad, dis soos ons maatjies hier in ons klas. Skilpad kan ons nie help nie, want jou maatjie dra ook 'n ou las van sonde op sy rug, né? Nee. Miskien kom jy by die dominee, daai kameelperd so hoog tussen die blare is. Wat 'n taal praat wat meestal van ons amper nie verstaan nie. Ek kan staan. Kan jy staan? Dis wonderlik. En nou, dan kan hy kan ons ook nie help nie. Hy kan ons miskien wys waar ons kan help kry, maar hy kan ons nie help nie. En weet julle wat doen baie maatjies dan as hulle nie hulp kry nie? Hulle gaan na ou leeu toe. Hulle gaan na die verskriklike ding in die lewe en sê miskien kan dit my help. Regtig, baie maatjies draai na drank toe en lelike dinge Jo. om te kan help om hierdie las te probeer afkry, maar dit gaan ook nie help nie. Maatjies, daar's een persoon wat ons kan help en sy naam is die Here Jesus Christus. Hy het al klaar daai las van jou rug kan afhaal as jy hom net so toelaat. As jy hom net vra, Here Jesus, vergewe my sonde. Nooi vir Jesus in jou hart in. En dan sal hy daai groot ou las van jou rug afhaal en dan is jy vry, want dan is jy Jesus se kind. OK. Ons gaan nou afsluit met ou laaste liedjie vir julle. Dankie.